Hallo mense, welkom terug hier by Kantlyn. Ons geselsprogram oor goed wat van die veld af gebeur, maar eintlik gaan oor wat op die veld gebeur. Hier met my te gesels daaroor is Johan Vermaelen van Rapport. Hallo Johan. Hi MW, lekker om met jou te gesels en jy altyd 'n voorreg. Dankie man. Laklas gesels. Nou lekker baie woord te gesels. Die wêreld rugby, jy noem hulle ons met die ringkoppe, wat jy hulle genoem? Ek wil die bitterbekke. Wat besluit dit nou? Kyk, Suid-Afrika is te hopeloos te sterk. Al hulle mooi plannetjies om vergewerk met 'n noordelike halfrondspan hierdie keer die Wêreldbeker wen. So as hulle nie op die veld kan wen nie, gaan hulle van die veld af probeer wen. Toe kondig hulle al die reëlsveranderings aan. Kom ons begin by die begin. Dan 'n bietjie van vir die skram reëls wat gaan verander. Ja, eintlik op die langtermyn, ek weet daar was nou groot gepraat daaroor en ek het ook daaroor geskryf, maar op die langtermyn dink ek nie daai spesifieke skram reëls, hoekom ek begin so, dink ek gaan te groot invloed hê nie, want soos ek geskryf het ook is daar wat dit was nog nie eintlik baie gebruik nie totdat Damian Willems se, jy weet, skoonvang geneem het in sy kwartgebied en toe besluit het om van die vryskop af te skram. Maar jy is 100% reg, ek dink as Suid-Afrikaners is ons bietjie jy weet hoe kan 'n mens, ek gaan nie woord gebruik, bietjie gatvol vir die feit dat hulle, jy weet, altyd hulle messe vir ons uit het en dit kom nou al van Rassie se dae af toe hy, jy weet, die waterdraer langs die veld was en toe mag hy nie meer dit doen nie want hy was die enigste een wat dit gedoen het byvoorbeeld. En toe wat was daar nog gewees oor die straf wat hy gekry het vir sy Nick Berry video en ander ouens wat soortgelyke goed doen, maar hulle word nie noodwendig so hard gestraf nie. Ek dink aan Johnny Sexton wat vir Jaco Pieper langs die veld iets toe gesnou het. En ja, so as Suid-Afrikaners dink ek is ons net nogals, jy weet, keelvol vir die bestendigheid wat daar nie altyd is met hierdie goed nie en ons voel partykeer ons word geteiken en ek dink met reg. Wat die skramreël self betref, soos ek sê, ek dink nie dit gaan 'n groot wesenlike verskil maak nie. Almal het nou gepraat oor die skrams. Dit is 'n wapen vir Suid-Afrika en ons het onlangs ook gehoor wat daar nie man alles sê oor die skrams en jy weet as jy 'n ou daar kan teiken dan help dit jou op baie afdelings van die spel. Dit gaan nie net oor die skram self nie. Jy maak hulle voorspelers moeg en dis juist hoe die Springbokke, dit was een van hulle wapens want hulle kry dit reg om die ander span se voorspelers moeg te raak en dit het 'n groter invloed op die wedstryd as net die skram self. Maar ja, dit sal beslis 'n hartseer dag wees as die skrams al hoe minder en minder gebruik word en dit mag nie meer, jy weet, iets in die spel wees nie want ja, soos ek vroeër genoem het, ons as Suid-Afrikaners is nou gewoond dat ons 'n sterk skram het en ons kan dit as 'n wapen gebruik. So sodra dit minder in die spel is, word ons natuurlik benadeel. Kyk, die ding is dis net vir vryskoppe, né? So net die vraag is nou wat nou gebeur is, die spanne daar's een van die redes hoekom maar 'n vryskop is en die sterker span sal dan 9 10 keer besluit om weer te skram, maar die ander spanne kan nou besluit ag die hulle mag nou nie meer daai skram neem nie. So dit eintlik kan die ander span nou dalk besluit om kom ons staan 'n vryskop af dat ons uit hierdie skram situasie kan uitkom en dan gaan ons maar hanteer wat gebeur as die skop nou af hulle mag wel nie uitskop nie, hulle verloor dit ingooi nie. Dink jy daai tipe ding kan wel gebeur? Ja, ek wonder, dis baie interessant en dit sal ook soos ek sê dat hierdie ouens oor bespiegel. Sal baie sleg wees as spanne dit begin doen. Ek dink is pas soos enige ding, enige nuwe, kom ons sê nuwe reël wat ons gesien het in byvoorbeeld die Waarsdie beker waar dit beproef word. Dan sal ouens altyd sê byvoorbeeld nou die rooi kaart wat vir 20 minute gaan af wees, wat ons ook gaan sien beproef word. Ek dink in die rugby kampioenskap waar dit nie meer 'n rooi kaart is en die speler permanent af nie, hy's af vir 20 minute en dan kom mag 'n ander speler opkom. En toe ek het toevallig met van my vriende daaroor gepraat en toe sê hulle ja, maar wat as ouens dit nou begin uitbuit? Jy weet en hulle besef nou ouma, hulle kan 'n rooi kaart afstaan. En daar's net 20 minute hou van die veld af. Toe sê ek maar die bietjie wat ek het wel al in die Waarsdie beker gesien het waar dit beproef is, het die ouens dit nie so erg uitgebuit, jy weet dat hulle nou weer heeltemal aan die ander kant toe gaan nie. So ek wil hoe hulle sê positiewe vertroue sê dat ek dink nie noodwendig die spanne sal dit uitbuit op 'n professionele vlak, kom ons sê op toetsvlak deur in die skrams te besluit ook gaan nou maar vryskut afstaan want ek is 'n swakker skram nie. Maar dit kan wel gebeur soos jy sê. Ek hoop nie dit doen nie, maar ja. Wel, ek weet jy daai eindstryd, né, Sheldon Frizzell wat op Bonkie se been geval het, daai tyd onthou jy? En hy het net 'n geel kaart gekry en die feit van saak is daar's baie mense wat baie sterk bespiegel het. Dit 'n beplande ding was omdat hulle geweet het hy's ons eerste erkende haker. En as hulle nou weet byvoorbeeld hy het net 'n geel kaart gegee 10 minute af, maar as so hy vir 20 minute kan afstaan, Bonkie, beste haker byvoorbeeld is van die veld af.
die ander span kry dalk soveel swaarder dat dit die moeite werd is. Ek glo waar's die kapitein is heeltemal dieselfde stakes as wat die ploeg Ja. wêreld beker eindstryd sal hê. Nee nee, dit is definitief soos jy sê en slim spanne, 'n span soos die All Blacks of jy weet van die grootste spanne kan dit dalk doen en ons het verras hier Erasmus, maar hulle het ook skerp rugby breine. Ek dink ons gaan nou-nou praat oor 'n Scott Robinson dalk of 'n Joey Schmidt. Jy weet en dis maar net Nieu-Seeland en Australië se afrigters. So ja, dit kan uitgebuy word. Daar is altyd stories oor wat die ouens op toetsvlak doen waarvan ons nie altyd weet nie en ons lees dit gewoonlik wanneer die autobiografie of die biografie na die tyd uitkom oor daai goed. Soos ek en jy al van tevore gepraat het, ons sal nooit weet terwyl die ouens speel sal hulle dit nie herken nie. Nou sê my, wat is die behalwe nou vir die feit dat die wêreldbeker of die wêreld rugby groot koppe nie van ons hou nie of meer korrek laat ek sê dat lief van rasie hou nie. En dis 'n gesprek vir 'n ander dag nou op sy eie. Wat is die eintlike rede hoekom hulle probeer om die skrams bietjie minder belangrik te maak? Ek bedoel dis tog die een unieke ding, een unieke deel van rugby Unie se DNA wat hulle nou probeer afwater. Hoekom wil hulle dit so verander? Ja, die rede hoekom hulle dit of daai een spesifieke reël geskraap het is want hulle wil die spel vinniger maak en dan ooral meeste van die reëls hulle drie verander. Hulle wil die spel vinniger maak en dit veiliger maak. Nou die vinniger kom in berekening hier by die skrams en want hulle wil minder skrams hê en nie noodwendig net minder skrams in 'n wedstryd nie, maar hulle wil minder hê die skrams moet val want daar's baie tyd wat daar gepaard gaan en daarmee kan 'n mens kan dit tog wel insien van hulle kant af. Hulle wil nie hê daar moet 3, 4, 5 skrams wees waar jy elke keer weer moet vorm want dit mors baie tyd. So ek dink nie hulle wil noodwendig heeltemal uit die skrams uithaal nie, maar hulle wil hê die spel moet meer vloei en dit kan 'n mens tog, jy weet, jy mens sien daai punt raak en hoekom hulle dit doen, ja. Ja, die deel van die probleem natuurlik is jy nou gesê het, ek het 'n noudige artikel gelees. Kom ons sê daar's 15 skrams in 'n wedstryd wat gemiddeld 'n minuut om die skram opgestel te kry en dan moet jy nou nog val en alles. Eindelik dag staan jy maklik 20 minute van 'n 80 minute wedstryd af net om die skrams opgestel te kry. So in daai opsig maak dit definitief sin. Ek het dit nog nie so uitgewerk soos wat jy dit uitgewerk het nie, maar daai is 'n goeie voorbeeld. As jy sê 15 skrams, 'n minuut per skram, dis al 15 minute en dan val hy nog 'n paar keer. So dit werk op 20 5 meer as 20 minute dalk uit net vir skrams en dit is 20 minute in 'n 80 minute wedstryd. So ja, dit dan op daai praktiese voorbeeld van jou is dit beslis 'n goeie punt, ja. En die ander ding is natuurlik die skeieregters wat nie skrams verstaan nie. En ek dink spesifiek aan daai wedstryd teen Skotland, eerste wêreldbeker wedstryd. Wat ons 'n klomp strafskoppe voor halftyd afgestaan het in die skrams, het iemand in die skeieregters se oor gaan fluister en na die tyd toe verander dit mooi want toe verstaan hulle eintlik wat daar aangaan. En dit maak dit 'n bietjie van 'n dobbelspel as die skeieregters begin raai wat aangaan in die skrams. Ja, ek dink dit is dalk een van die moeilikste afdelings vir 'n skeieregter om te blaas. Is by die skrams en ek gaan my ook nie te veel uitlaat nie. Ek was self 'n agterspeler gewees. So ek het op loskakel net gewag vir die bal dat hulle my die bal gee dat ons kan speel in die agterlyn. Maar ja, dit ek het 'n voorbeeld ook die naweek. Dit was die New Dragons wedstryd teen die Stormers verlede naweek, die Vrydag aand. Daai skeieregter Frans Malherbe het ook vir hom so gekyk. Nou ek sê nie Frans Malherbe kan nie 'n fout maak nie, maar hy het een strafskop die kant toe, twee strafskop die kant toe. Toe sê die kommentator self dalk weet hy nou nie wie domineer eintlik hierdie skram nie, want hy gee een hierdie kant en een daai kant en nou ek sê nie die sterk skram gaan altyd beloon word nie, maar mens wil tog in 'n mate hê dat en ek wil my verstout om te sê ek dink die Stormers se skram is sterker as die Dragons se skram. Ja, dit sê Frans Malherbe in daai wedstryd meer strafskoppe afgestaan as wat hy in twee wêreldbeker toernooie afgestaan het. Ja, dit is waarskynlik waar, so. Ja, dit laat jou dink, né. Nou die ding met die Springbokke se skram spesifiek is die feit dat dit so 'n groot deel van ons wedstrydplan is. Eintlik die hele bank bom squad effek is gebou rondom die feit dat ons so sterk skram het dat ons hierdie ouens kan moeg skram en dan bring ons heeltemal 'n nuwe stel voorry of nuwe stel voorspelers op. Behalwe in die laaste paar wedstryde. Dink jy dit kan enigstens die Springbokke se strategie in daai opsig beïnvloed? Ek dink dit kan dalk, maar soos ek vroeër gesê het toe ek begin het, ek dink nie dit gaan so wesenlike invloed hê nie. Ons sal maar moet sien eintlik of dit het en soos jy nou gesê het wel of spanne ons teenstanders dalk, jy weet, daai strafskoppe net gaan afstaan want hulle wil nie skram nie. So ek dink is maar 'n ding wat die bokke ook bietjie sal moet dalk uitkyk. Jy weet Rassie, hulle sal planne hê soos ek geskryf het. Hy het altyd 'n klomp planne waarvan ons nie weet nie. So miskien moet 'n mens eers kyk, jy weet, hoe groot invloed het dit in die eerste paar wedstryde, maar ek dink nie teen Ierland byvoorbeeld waar ons begin, waar ons speel een wedstryd teen Wales op twee kinders, maar ek dink nie ons gaan teen Ierland afwyk
wat vir ons gewerk het nie. Ek dink ons sal steeds twee voorrye kies, een wat begin en een op die bank. En dan, jy weet, as dit nou regtig dramatiese probleme het, soos 'n klomp strafskoppe, kan ons miskien vir die tweede toets teen Ierland dinge verander. Maar ek dink hulle sal vereers ook hou by die span wat min of meer die Wêreldbeker gewen het en dan ook by die strategie. Natuurlik met Tony Brown wat ingekom het by die agterlyn afrigter en dan ook Jerry Flannery, sal ons 'n paar nuwe dinge sien en dit wil ons wel, ons wil dit ook sien. So ja. Kyk, een van die ander reëls wat natuurlik ook verander is terselfdertyd is die feit dat die sogenaamde DuPont reël is verander en wat daar gebeur het was die spelers kon effektief in stil staan in die middel van die veld en met hierdie gepingpong oor en weer kon hulle outomaties aan kant geplaas word. Dit en Rassie het dit spesifiek een van die redes genoem hoekom hulle daai skram geneem het met daai skoonval. Omdat die Franse so baie kon rus en hulle het dit voor die tyd uitgereken en nou dit kan ook nou nie meer gebeur nie. Hulle wil gaan die Franse daar staan rus, die bal is oor toe vat hulle die skram om die voorspeler bietjie aan te vat en bietjie meer moeg te maak. So dit gaan ook nou nie meer gebeur nie. Hulle moet nou aan kant geplaas word. Hulle moet nou terug hardloop en dan met die ou verby hulle verbykom. Dit gaan ook 'n effek hê op die moegheid van die voorspelers. Ja, definitief en ek dink daar kan ons weer sien. Ons dink ons is slim en ek dink ons is want ons het twee wêreldbekers in 'n ry gewen, maar dit was nie vir net die DuPont reël nie, want die Franse het dit uitgebuit en ja, hulle het dit toe uitgebuit. Ek dink dit was ook 'n reël wat almal nie oorseker was nie en nou het hulle geskop en dan sodra die speler wat die bal vang 5 meter beweeg vorentoe of as hy die bal aangee of daar's nog iets as hy ja, hy hardloop aangee of dalk skop, dan is die spelers outomaties aan kant al was hulle agter die skopper, wat eintlik nie vir ons sin maak nie, want ek weet dit was dalk 'n reël dat die speler wat die bal skop moet verby sy spanmaats hardloop voor hulle aan kant is. So dalk is dit ook 'n goeie ding want nou gaan ons bietjie minder van daai ligskoppe sien wat selfs Springbok ondersteuners partykeer 'n bietjie warm onder die kraag gehad het. Maar dit is tipies van enige rugby reël. Ek dink dis 'n goeie punt wat jy nou genoem het dat hulle dalk toets in byvoorbeeld die Waarsie beker of so. Ek dink toe hulle daai reël geskryf het, het niemand voorsien dat dit is wat gaan gebeur nie, né? Ek niemand gedink soos daai Skotland, dis Skotland en Ierland. Maar die ouens het letterlik omtrent vir 'n sekere minuut daar staan en wag het en kyk hoe die bal dan eendag terugkom aarde toe en hulle weer kan begin van speel nie. En hulle lekker ris kansie geval. Daar niemand het daai tipe gevolge voorsien nie en dit kan jy net sien as jy dit eintlik begin toepas en kyk of dit werk of dit nie werk. Ja, nee, ek dink is iets wat veral vir die Franse oor tyd gebeur het. Dis dalk nie in een aan video sessie wat hulle besluit het ons gaan nou baie skop nie, maar hulle het begin agterkom en so toe die Springbokke weer agtergekom dat die Franse dit doen en toe 'n teenvoeter vir dit gekry deur te skram. Maar ek dink ja, dit is definitief dat die Franse voorspelers baie kon rus en dit 'n taktiek geword het veral met hulle skramskakels soos DuPont het wat so goed kan skop. Dat hy, jy weet, hy weet waar om te skop en sy voorspelers rus. So ja, die enige reël dink ek kan oor tyd 'n bietjie dalk uitgebuit word soos 'n mens hom gewoond raak of jy weet en dan verander hulle weer die reël. So dis waar ek dink ook die aanstelling van Jaco Pieper 'n redelike meesterskyf was vir die Springbokke. Want hy's 'n ou wat die reëls goed ken. Hy het nog geblaas by die Wêreldbeker. So Rassie en hy sal sit en dan oor sekere reëls gesels en hulle sal planne maak oor hoe hulle daai reëls tot voordeel van die Springbokke kan uitbuit dalk. Ek weet nie voor ons aangaan net jy het een ding daar geskryf wat vir my vrek snaaks was. En dis die feit dat jy gesê het Damien Willems kan nou nie net spog met twee Wêreldbeker medaljes nie. Hy kan ook spog dat hy die enigste speler in die geskiedenis was wat 'n skram geroep het van 'n vryskop af en toe reël hulle toe nou verander hulle die reël. Dis nogal 'n play before om vier keer op sy skou. Ja, ek moet sê ek weet nou nie of dit of hy die enigste een is. Dalk is dit al op klub vlak of een of ander vlak gebruik, maar dis die eerste groot wedstryd wat ons van weet waar dit gebeur het want soos ons ook gesien het in Chasing the Sun waar hulle gesê het hulle moes eers vir Jaco Pieper die Bokke het hom gebel en vir hom gevra toe sê hy ja jy kan dit doen maar niemand het dit al gedoen nie so dis eintlik vreemd maar die reël laat jou toe om dit te doen en dit is dink ek wat ons onderskei het die afgelope paar wêreldbekers van ander spanne is juist daai klein goedjies want ons weet ons het baie gepraat oor die een punte een punt teen Frankryk een punt teen Engeland een punt teen Nieu-Seeland en dis nie net altyd ons nie, daar's bietjie geluk ook betrokke want dit is sport, maar ek dink daai klein goedjies maak 'n verskil en dit is waarmee Rassie hulle redelik goed is. Rassie en Jacques Minaber was baie goed daarmee oor die jare. Ja, ek kom jy praat oor wat ons dink gaan Rassie doen of dan nou Doc Rassie. Sal sien. Hy gaan natuurlik nie op sy laurels rus nie. Hy het ook duidelik gemaak dat hy die Springbok brakie moet in elk geval aanbeweeg. Ons het reeds aanbeweeg van 2019 af na 2023 dinge begin anders te doen.
Hy het 'n nuwe afrigtingskorps en wat vir my belangrik is, ouers is Felix Jones wat nou by Engeland is, weet so baie van wat by die bokke aangaan dat van ons om te probeer om voor te borduur op ons bestaande resep en net te kyk en aan te hou probeer om dit te laat werk. Gaan nooit werk nie en Rassie sal dan nooit met so 'n slaprem dat vang nie. Ja, nee, definitief nie, en dit is reeds hoekom ons daai veranderinge in die afrigtingspan gesien het. Okay, Felix is weg en Jacques is weg, so hy moes hulle vervang, maar daar dink hy baie strategies oor wie hy inbring en hoe bring hy hulle in, en ek dink nie ons kon dalk voorspel het dat dit twee oorseese ouens gaan wees nie, maar dit is dalk die vars bries wat jy nodig het, ouens wat anders dink oor die spel. Hulle het baie met Tony Brown ook gepraat toe hy aangestel is toe hierdie Nieu-Seelanders, of die media het hom gevra, voel hy nie hy verraai bietjie van Nieu-Seeland nie, jy weet, maar hy het ook vir Japan se nasionale span gehelp en aan ander spanne. En maar dis 'n werk, 'n werk is 'n werk, en ek dink jy's daai ander element wat ons nou het in Nieu-Seelander en 'n uur wat in verskillende afplekke afgerig het in Japan en Engeland. En dan met nasionale spanne dalk gewerk het, dit is van daai goed wat ons dalk net weer kan laat vernuwe en ons net weer bietjie, jy weet, anders laat dink. En ons weet die bokke het dit baie gesê van 2019 tot 2023 dat hulle, ons het baie gelees na verlede jaar se wêreldbeker sege, dat hulle het besef hulle kan nie dieselfde doen as wat hulle in 2019 gedoen het nie, want spanne analiseer hulle en spanne werk uit hoe ons speel, en ek dink dis hoekom ons weer kon wen, want ons het ons spel aangepas. So daar's by my geen twyfel dat ons weer ons spel sal kan aanpas nie. Ja, ek sê altyd ons is nou vreeslik onwaardig oor met die All Blacks dalk bietjie ontstel het oor Tony Brown, maar ek dink myself altyd in die situasie en kom ons sê Jacques Nienaber gaan rig nou by Ierland af. Hoe gaan ons daaroor voel, né? Ja, natuurlik. En maar dis 'n ongelukkige professionele era. Ons dink aan Matthew Proudfoot wat van die Springbokke se 2019 span af gegaan het na Engeland se skram dokter omdat hy gesog was, want hy die Wêreldbeker gewen saam met Suid-Afrika. So ja, dit is, ek dink ons vergeet baie keer, vir alle gemiddelde ondersteuners sal sê, ja, maar hoe kan jy jou land verraai? Daar was selfs op 'n tyd sprake dat Engeland vir Rassie Erasmus wou aanstel voor verlede jaar se Wêreldbeker. En ek weet nie of ek en jy toe daaroor gepraat het, ek dink amper ons het. Die punt is, as hulle hom 'n kontrak aanbied en hulle bied hom 'n groot salaris aan, dan sal hy dit beslis oorweeg. Dit is soos 'n speler wat oorsee gaan speel. So ek dink nie noodwendig jy verraai jou land nie, dit is maar 'n loopbaan en dit is 'n werk ook. So en ons moenie dit vergeet nie. Voor ons afstap van hierdie onderwerp af, net vinnig, ons het vir Jake White gevra verlede week in die perskonferensie toe hulle die Bulls span aangekondig het vir die Glasgow Warriors, wat hy dink van hierdie skramreels. Hy was bietjie omkant gevang want hy het toe nog nie gelees daaroor nie. Maar sy eerste instinktiewe reaksie was om te sê dat rugby word geskryf, die reels word geskryf vir skoolseuns. En deel van die rede is dat hulle die sport veiliger wil maak. Dat daar minder skrams is, daar minder kans op beserings, so daar's meer kans vir spelers om deel te neem. Skoolspelers om deel te neem. Dink jy daai argument hou water? Ek het ook gaan lees, ja, wat hy geskryf het en dit gesê het eerder, en dit maak vir my tot 'n mate ook sin. Ek dink nie jy sal net die reels verander vir professionele rugby of toetsvlak nie, wanneer reels moet reg deur gebruik word, en hy het nogals 'n paar voorbeelde gebruik van hoe dit op professionele vlak uitgebuit word, en dan, jy weet, sien skoolkinders dit en dan doen hulle dit ook. So ja, ek dink nie dis so eenvoudig om net 'n reël te verander omdat dit op senior vlak dalk 'n probleem is nie. Ek dink daar gaan dalk meer ons spot nou graag, en ek het ook gespot oor die feit dat hulle ons wil bykom en sulke goeders as Suid-Afrikaners en Springbokke, maar ek dink tog daar gaan meer dinkwerk en meer navorsing daarin as net oor die bokke doen dit, kom ons verander die reël. Kom ons gesels gou-gou, kan jy glo, is amper weer tyd vir internasionale rugby. Ons praat vinnig oor die All Blacks. Scott Robertson gaan nou oorneem daarin. Ek moet jou sê, hy hou my wakker in die aande. Ek dink Rassie is ook redelik bekommerd oor hom, want hy is 'n baie tipe Rassie afrigter, né? Ou wat heeltemal uit die boks uit dink en wat breakdance doen as hy gewen het. Ou wat ons dalk 'n paar verrassings kan gooi, en een van die eerste ding wat hy nou gedoen het, lyk dit vir my, hy het mooi in Sam Kane se oor gefluister dat sy tyd as kaptein is verby. Ja, dis baie interessant. Ek sien daar word nogals gedebatteer daaroor. Wat die waarheid is, weet 'n mens, sal 'n mens nooit regtig weet agter die skerms nie. Ek wonder, jy weet, dit kan albei kante toe werk. Ek wil aan die een kant sê, dalk het Sam Kane so groot of so belowende aanbod gekry van Santori wat vir die volgende 3 jaar, dat hy besluit het om sy internasionale loopbaan op te gee. Dit is die een kant. En dan aan die ander kant, soos jy sê, kon Scott Robertson dalk vir hom gesê het, man,
Ek weet nie of jy nog gaan speel by 2027 se Wêreldbeker nie. Gaan jy nog fiks genoeg wees? Selfs wat ons het met baie Springbokke, gaan hulle teen daai tyd nog kan speel? En Sam het dalk vir hom gesê, "Man, jy weet, kies iemand anders, maar ek sal nog vir die All Blacks wil speel." Maar die enigste verskil is, ons weet as hy in Japan speel, dan is hy nie meer verkiesbaar vir die All Blacks nie. Nou daar's baie ook gepraat die laaste tyd oor dit, want selfs Adi Sewaya wat een van die kandidate is om moontlik die All Blacks aan te voer as Sam Kane nie meer beskikbaar is nie. Selfs hy wat nou in Japan speel, het gesê miskien moet die All Blacks, jy weet, oorsee se ouens begin kies. En Scott Robertson het ook gesê, jy weet, hy het so half nie gesê hulle gaan nie, maar hy het ook sulke geluide gemaak dat miskien moet hulle dit in die toekoms oorweeg. So wie weet, dalk verander hulle daai reël en dan kan Sam Kane nog steeds gekies word. Maar ja, ek sien in Nieu-Seeland is almal nie tevrede miskien oor die manier wat Sam Kane hanteer word nie, en ek sien Israel Dagge het 'n paar dinge gesê daaroor dat Scott Robertson hom half forceer het. Maar aan die ander kant is ook 'n nuwe afrigter en miskien wil hy bou met 'n nuwe kaptein en dit maak ook tog sin. Ons het dit gesien byvoorbeeld by die Protea cricketspan het ons dit gesien en wat hulle met Dean Elgar gedoen het en in daai geval is ek kry ek vir Dean Elgar baie jammer en ek dink nie dit was reg wat hulle gedoen het nie, maar dit was ook 'n nuwe afrigter wat dalk gedink het hy wil met 'n nuwe kaptein werk en wel nie 'n nuwe kaptein nie, maar ja, jy weet wat ek bedoel. So miskien het Scott net besluit, jy weet hy wil alles nuut begin met 'n nuwe kaptein. Maar die feit dat Sam Kane 'n goeie speler is, daarom sal hy nie kan kom nie en as Sam Kane op sy beste is, glo ek, hy behoort nog steeds min of meer in die All Blacks se groep te wees ten minste. So dit sal interessant wees om te sien. Hy's ook wel nou beseer, Sam Kane, en ek sien hy gaan nie oorweeg word vir die Julie toetse nie, maar wel vir die rugby kampioenskap. So dit sal interessant wees om te sien of dit dalk Scott Barrett is of Adi Sewaya wie die kaptein gaan wees. Ja, ek verstaan dit. Ek hoe jy gaan nou bou na 2027 toe met al hierdie verwagtinge. En dan moet jy van jou ou strydlosse vir nog 'n jaar. Weet ek sê ek gaan einde van die jaar ophou internasionale rugby speel ongeag of ek kaptein is of nie. Dit maak net my sin om 'n nuwe kaptein te doen. So dit gaan nie vir my seker oor wat hy gedoen het nie as hy net sê Scott as Sam Kane aanbeweeg nie. Dit gaan dalk meer oor hoe hy dit gedoen het. Ons weet nie of dit waar is of weet. Nou Dean Elgar is absoluut kokkend behandel, maak geen fout nie. Ongeag die motivering daarvoor. Maar ja. Sam Kane glo dan nie dit sou so 'n onaangename situasie gewees het nie. Ek dink ook nie hy's noodwendig die eerste keuse meer in sy posisie nie en dit maak dit ook moeilik om hom kaptein te maak, né? Dis waar, want daar was eintlik die laaste paar jaar al vraagtekens uit in Nieu-Seeland spesifiek natuurlik, want hulle is net so passievol soos ons oor hulle rugby. Was daar vraagtekens oor of is hy die eerste keuse in sy posisie? En ek dink baie keer was hy dalk beseer, hy teruggekom van 'n besering af. Miskien was hy nie die beste in sy posisie nie, want hulle is ook geseend net soos ons. Een posisie waaroor ons en hulle nie kan kla nie is die hoeveelheid losvoorspelers wat hulle kan kies. So as dit dalk 'n ander posisie was, miskien, maar ja, ek stem saam met jou, daar's genoeg losvoorspelers wat in sy plek kan speel en selfs in Nieu-Seeland het hulle bevraagteken of is hy die beste nommer 7, jy weet, as hy daar speel vir Nieu-Seeland. Kom ons gesels oor Joe Schmidt. Hy is natuurlik 'n voormalige All Black afrigter of hulp afrigter. Hy het nou weer sy mond uitgespoel oor daai eindstryd in die Wêreldbeker, nie dat hulle verloor het nie, maar wat hy sê wat in die wedstryd gebeur het. Nou ja, toe. Ons gaan net te veel daaroor gesels nie, maar die feit van saak is hy is 'n Australiese afrigter en hy het nou onlangs gesê ons speel mos nou twee toetse teen hulle in Australië, 10de en die 17de Augustus. Hy reken Australië kan wen daarso. Hulle het die Bokke se nommer en hy dink die hele Nieu-Seeland gaan hom ook agter hulle staan. Wat dink jy van sy selfvertroue? Wel, eerstens dink ek 'n nuwe afrigter is waarskynlik veronderstel om sulke goed te sê. Hy moet natuurlik die Aussies agter hom kry al is hy 'n Nieu-Seelander. Ek stem saam met wat jy vroeër gesê het oor Scott Robertson se aanstelling en Joey Schmidt. Ek dink albei spanne, die Wallabies en die All Blacks gaan beter wees as voorheen. Daar's geen twyfel daaroor nie. Die een uitdaging wat Joe Schmidt wel het is dat hy nie so baie het om uit te kies nie en die Australiese rugby is nie op dieselfde standaard as Nieu-Seeland of selfs ons nie. Ons weet hulle het minder spelers. Ek dink is dalk bietjie voortydig om te sê hulle gaan Suid-Afrika klop. Hulle kan wel in Australië. Daarmee stem ek saam. In Australië sal hulle altyd 'n kans staan. Ek weet daar's van daai plekke in Australië waar ons selfs dit was verlede jaar of 'n jaar voor dit wat ons Erens gaan speel het, jy moet my reg help waar en waar ons in 4-5 jaar nie gewen het in Australië nie. So ek dink jy dis net Joey Schmidt wat so goed is dalk as 'n afrigter nie, maar ons het in elk geval gesukkel. So dit kan gebeur, maar op huidige vorm dink ek dis dalk bietjie te vroeg
vir die Springbokke om teen die Wallabies te gaan verloor. Volgende jaar sal ek sê as hy nou al eers begin span bou het en jy weet die ouens, hy die meer vertroue in sy diepte gebou het, ek dink hulle gaan definitief beter raak. Daaroor twyfel ek definitief nie. Ja, kyk, hy was natuurlik Ierland se hoofafrigter, Andy Farrell was onder hom gewees. Kyk waar trek Andy Farrell vandag. Hierdie ou is uitgeslaap, hy's 'n slim man. En hy verstaan rugby en wat vir my baie interessant was is hy het die aanstelling wat hy nou gemaak het is hy vaste fasette afrigter Mike Cron. En hierdie ou is een van daai ouens wat so amper vir my soos 'n rassie tipe dinker lyk like. En ek het interessant hy het gaan kyk na allerlei sportsoorte, hy het gaan basketbal kyk en hy het gaan baseball kyk. Hy het sumo stoei gaan kyk en ek sien hy tot die ballet gaan bywoon om te kyk hoe lig hulle die balletdansers op om te kan leer daai uit. Wil dit sê vir jou ietsie, né? Wys jy net hoe wyd en ver dink hierdie rugby ouens deesdae. Ja, baie keer op daai vlak gaan dit ook oor wie jy aanstel en ek dink dis baie belangrik. Ons het nou genoem van Rassie wat vir Tony Brown en Jerry Flannery. So 'n ou soos Joey Smith weet hoe belangrik is 'n aanstelling van het sy 'n voorspeler, 'n agterspeler, 'n skopafrigter, 'n verdedigingsafrigter en om daai ouens uit te soek met die hand is baie belangrik want jy weet hulle sê baie keer vir 'n afrigter op daai vlak, ons weet natuurlik iemand soos Rassie rig die span af, maar baie keer is die hoofafrigter meer die bestuurder en sy individuele verskillende afrigters rig of die voor en die agterspelers af, so hulle werk baie nouer dalk individueel met die spelers en daaroor en daarom is dit baie belangrik om iemand soos daai te hê wat so aandag aan detail baie groot is. En ons weet dit was Felix Jones was so, Jacques Nienaber was so en dit is ook wat Rassie hulle goed doen is daai attention to detail soos ons in Engels sal sê. Ja, ek dink hy het sy werk uitgeknip vir hom hoor. Ek dink Eddie Jones is baie skade aangerig daar. Nie net aan die spelers nie, maar aan die spel as 'n geheel. Verloor belangstelling daar in Australië. Rugby liga neem oor. Ek weet nie hom. Ek dink Eddie Jones se streke het op die langtermyn dalk vir Australiese rugby. Ek hoop nie terminaal seer gemaak nie, maar definitief baie seer gemaak. Ek dink hulle het bietjie gegryp na iets voor die Wêreldbeker toe hulle vir Dave Rennie laat gaan het. Hulle moes hom dalk eerder gehou het want hy het 'n paar jaar met die spelers gewerk. Hulle het vertroue in hom gehad al was die resultate nie heeltemal daar nie en Eddie Jones het beslis dink ek Australiese rugby meer seer gemaak as wat hy hulle gehelp het en ek dink hulle is definitief nou spyt hulle het hom so kort voor die Wêreldbeker aangestel as hulle geweet het wat sou gebeur het maar mens kan nooit voorspel nie so ja maar ek dink definitief Joe Smith dis hoekom ek sê ek dink nie die Wallabies sal ons hierdie jaar al kan klop nie maar daar is altyd 'n kans as die Bokke 'n afdag het ons weet wat gebeur in sport maar ek dink oor die volgende paar jaar en hulle speel tuis by die volgende Wêreldbeker. So die verwagtinge sal groot wees. Ek bly genoem dit nou, ek het amper vergeet daarvan. Daar's baie sterk sprake dat een van die redes hoekom hulle die skram so bietjie wil neutraliseer is juis omdat die Wêreldbeker in Australië is en hulle is nie goed met die werk met die skrams nie. Wat dink jy daarvan? Ja, dis maar alles bespiegelinge. Mense sal nooit weet nie. ons weet wel en ek dink dit ons is nie skaam om te sê nie. Ons weet wel dat hulle nie lief is vir die Bokke nie, wie ook al in beheer is. Bill Beaumont is natuurlik van Engeland. En daar's 'n paar ander lande wat die septer swaai. Ek weet nie of Australië so baie invloed noodwendig het nie. Ja. Ja, dankie Johan, dit was net baie lekker. Ek waardeer dit. Waardeer dit jy met ons gesels het. En kom ons kyk wat Rassie en die manne vir ons kan opdus. Ja, ek kan nie wag om te sien hoe lyk hy span teen Wallis nie. Ek dink dit gaan 'n heeltemal nuwe bokspan wees. Noodgedwonger. Vir alles die bulle of die stormers of die bulle en die stormers dalk in die eindstryd speel, nee, jy weet nooit nie. Ja, ons weet daai Wallistoets sal ons bietjie 'n ander soort Springbokspan sien en dan natuurlik ook die een teen Portugal in Bloemfontein sal ons ook weer 'n ander span sien, maar ek dink die twee teen Ierland sal dit maar die manne wees wat ons ken. Ja, nee, ja, ek weet nie, ek jy sê, dis vir my die nuwe rivalry in wêreld rugby daai. Dis vir my amper asof die Ire vir ons nou groter komponente geword het as wat die All Blacks is. Nou ek seker hy gaan alles voel as die rugby kampioenskap aanbreek. Maar daar's 'n baie sterker wedywering tussen Suid-Afrika en Ierland as wat daar voorheen was. Ja, definitief, maar dit is omdat hulle goed gesê het, so sien julle in die eindstryd en bietjie arrogant geword het en toe haal hulle nie eers 'n half eindstryd nie. So sulke dinge haal hulle maar altyd in. Alweer nie. Hulle het alweer nie half eindstryd. Ja, jy's reg. Ons moet dit in Engels sê, as iemand hierdie video kyk en weet wat ons vir hulle sê. Ja. Dankie Johan, ons praat binnekort weer. Geniet dit. Dankie en weer. Lekker dag vir jou daar. Goed gaan daarso.